Kom in al die volheid. Kom in al die krag vanmôre. Wat is jou gebed vanmôre? Aan die Here vanmôre wat hemel en aarde gemaak het. Ek ervaar sy gees in die plek vanmôre. Ek weet nie van jou nie. Maar God is hier teenwoordig om jou aan te raak. Halleluja. Hy is hier, die skepper van aarde, die skepper van die heelal vanmôre is in ons midde. Ons het nodig om te sê: "Kom, o Skepper Gees, kom in al die volheid en in al die krag vanmôre." Halleluja. Here. Prys die naam van die Here. Halleluja. Dankie, Here. Wonderbaar is die Here. Dankie, Here. U is al Want hy is waardig om geloof te word. Prys sy naam. Hy is waardig om opgelig te word. Kerk van die Here, wat het geword van jou lofprysing vanmôre? Wat het geword van jou lofsang vanmôre? Wat het geword van jou blydskap vanmôre? In die Here, halleluja. Prys sy naam. Halleluja. Halleluja. Kom ons loof hom net so 'n bietjie. Kom ons lig sy naam net op vanmôre. Want hy is dit waardig. Halleluja. Ek weet nie van jou nie, maar ek het nodig om sy naam op te lig. Halleluja. Amen. Prys sy heilige naam. Halleluja. Aan U al die lof en die eer. Yes, halleluja. Daar is niks Halleluja. wat U kan vervang nie. Daar Halleluja. is niemand wat in die plek kan staan nie, Here. Halleluja. Hoor kom, o Skepper Gees. Halleluja. Loof die naam van die Here. Jou lewend maak en Gees. Prys sy naam. Ja, kom in al die volheid. Kom in al die krag. Lei my in die waarheid. Leer my van die seën. Wees ook U my trooster. Kom, o Skepper Gees. Kom ons sing nog 'n laaste maal saam, halleluja. O kom, o Skepper Gees. Lewend maak en Gees. Kom in al die volheid. Kom in al die krag. Lei my in die waarheid. Leer my van die seën. Wees ook U my trooster. Kom, o Skepper Gees. Hier is mense vanmôre wat het met God ernstig meen terwyl jy net so in gebed staan vanmôre. Prys sy naam. God is besig met mense vanmôre. Ek gee nie om of jy gekom het om te luister na 'n preek vanmôre nie. God is hier. God wil werk. God sal voorsien. God sal genees. God sal dit doen vanmôre wat jy nodig het, wat God vir jou moet doen. Halleluja, kan ek 'n amen kry? God wil vanmôre aan jou kom, aan jou hartdeur kom klop vanmôre. Halleluja. God is alomteenwoordig by sy wonderlike naam. Hy is vanmôre hier om jou te sê, jy is spesiaal omdat jy koslik is in die oë van die Here. Sê die Here vanmôre, hy sal vanmôre vir jou die deur oopmaak waarvan jy gevra het. Halleluja. Halleluja. Prys sy naam. Prys sy wonderlike naam. Halleluja. Ek weet nie van jou vanmôre nie, maar ek wil begin spring voor die Here. Halleluja. Want hy is koslik vanmôre. Hy is waardig om gelig te word. Halleluja. Thank you, Lord Jesus. Dankie. Een ding wat ek geleer uit die woord van die Here uit, is dat wanneer jy in jou diepste omstandighede is, moet jy net so 'n bietjie jou hand begin oplig en sê: "Here, ek gaan U loof, ek gaan U prys, het maak nie saak wat die vyand aan my kant gooi nie. I am more than a conqueror in Jesus Christ." Hallelujah. Come on, church. Kom, kerk. is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Halleluja. Dis wie hy is vanmôre. Wie is hy vir jou vanmôre? Halleluja. Loof die naam van die Here. Halleluja. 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 Prys sy naam, heilig is U. Prys sy wonderlike naam. Halleluja. Grote Skepper Gees. Lewend makende Gees. Kom hy voort vanmôre. En al die krag vanmôre. Halleluja. Halleluja. Yes, halleluja. Here, halleluja. Wees vir u die trooster vanmôre. Amen. Thank you, Lord Halleluja. Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja. Dankie, Heilige Grote Gees, Skepper vanmôre. Gees. Dankie, Prys sy wonderlike naam. is Here. Prys sy wonderlike naam. Halleluja. Halleluja. As jy wil sit, kan jy sit. As jy wil staan, kan jy staan. As jy die Here wil eer gee, kan jy die Here eer gee. Ja, ek het hier 'n beplanning vanmôre en my beplanning is God vanmôre. Halleluja. Loof sy heilige naam. Halleluja. Jesus, sê saam my Jesus. Sê saam my Jesus vanmôre. Halleluja. Halleluja, halleluja. Prys sy wonderlike naam. Oh, dis 'n salwing in die plek vanmôre. Halleluja. Wat bande wil breek vanmôre. Wat die sieke wil genees vanmôre. Wat die vaste sondes wil vrymaak vanmôre. Halleluja. Wat kragte wil genees vanmôre. Wat wil opwek vanmôre. Halleluja. Daar is niemand soos U nie. Halleluja. Aan U eer vanmôre. Ons Thank you, Jesus. krag en majesteit en heerlikheid. Dankie, Here. Thank you, Lord Jesus. Dankie, Heer. That you are here in your full presence, Lord. Hallelujah. Glory to your mighty name. Hallelujah. The King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. Oh, my sin. Yes, loof hom. Loof hom. Loof hom. Thank you, Jesus. Hallelujah. Dankie, Here. Hallelujah. Lord. Amen. Jesus. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Het jy gekom met 'n verwagting vanmôre na die huis van die Here toe? Praise. Het jy gekom om te ontvang van hom wat hemel en aarde gemaak het? Of het jy gekom om op 'n sitplek vol te sit of te hoor die pastoor Martin preek vanmôre? Ek het vir jou nuwe nuus vanmôre, hy is hier. Halleluja. Jesus is hier vanoggend. Halleluja. Thank you, Lord. Welcome Hallelujah. to this place, Holy Spirit. Come fill us. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Van die begin van tyd af was hy daar gewees. Hallelujah. Ek ervaar is iemand wat vanmôre vir die Here vra, Here, kan U na my saak kom kyk? Here, kan U ingryp in my lewe vanmôre? God sê vanmôre, ek het op die kruis dit al vir jou gedoen. Hallelujah. Al wat jy hoef te doen is om te glo dat ek dit vir jou sal doen, sê die Here. Jou probleem is nie te groot vir God. Want jy sien vanmôre ken ek iemand wat spesialiseer in onmoontlike. Wat die onmoontlike moontlik maak. Wat uit niks uit iets formeer asof dit alreeds bestaan. Halleluja. Kan jy glo, kerk? Amen. Kan jy dit glo? Hallelujah. Halleluja. Jy kan die sitplekke neem in hierdie atmosfeer. Ek gaan net praat soos wat die Here op my hart gelê het vanmôre. God het al klaar werk gedoen en al die lof en al die eer kom aan die Here toe. Amen. Amen. Ek waardeer dit en ek weet En dit is my verlange in my hart ook dat God se Gees eerste plek sal kry in ons lewe. Amen. God se Gees sal werk soos wat net hy dit kan doen. Ons kan hier oggend hier staan en sing en ons kan preek en ons kan spring, maar as God nie teenwoordigheid is nie, dan beteken dit niks. Amen. Amen. Daar is nie 'n baie goeie prediker nie. Maar ek gaan net doen dit wat die Here op my hart gelê het en as u woord saamgebring het, dan kan u saam met my blaai na die boek van Genesis. Die eerste boek in die Bybel, vir die wat dit nie geweet het nie. Die 6de hoofstuk. Nou ek wil so 'n bietjie aansluit op laasweek se preek. Baie dankie, Kenneth, vir daai mooi woord van laasweek wat ons bietjie gepraat het oor die geestelike deel op jou geestelike lewe, hoe dit jou affekteer en wat jy moet doen om daarby uit te kom. Amen. Ek dink ons ervaar dit vanmôre wanneer jy bietjie oorgee aan die Gees van God, want jy sien, God is Gees. God is waarheid. God is alomteenwoordig. Amen. Prys die naam van die Here. En ek gaan vanmôre vir ons lees uit Genesis 6 vers 1 tot 13. Almal daar? Sê amen. Amen. Hy sê: "Toe die mens op die aarde begin vermeerder en daar vir hulle dogters gebore is, sien die seuns van God dat die dogters van die mense mooi was en hulle het vir hulle as vroue geneem almal wat hulle verkies het. Toe sê die Here: My Gees sal nie vir ewig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar. In die dae was die reuse op die aarde en ook daarna, toe die seuns van God by die dogters van die mense ingegaan en die vir hulle kinders gebaar het. Dit is die geweldiges uit die ou tyd, die manne van naam. Toe die Here sien dat die boosheid van die mense op die aarde groot was en al die versinsels wat hy in sy hart bedink altyd deur net sleg was, het die Here berou dat hy die mens op die aarde gemaak het en daar was smart in sy hart. En die Here sê: Ek sal die mens wat ek geskape het van die aarde af verdelg, die mens sowel as die vee en die kruipende diere en die voëls van die hemel, want dit berou my dat ek hulle gemaak het. Maar Noag het genade gevind in die oë van die Here. Dit is die geskiedenis van Noag. Noag was 'n regverdige, opregte man onder sy tydgenote. Noag het met God gewandel. En Noag het drie seuns gehad, Sem, Ham en Jafet. Maar die aarde was verdorwe voor die aangesig van God en die aarde was vol geweld. Toe sien God die aarde aan en dit was verdorwe, want alle vlees het sy wandel op die aarde verderwe. En God sê vir Noag: Die einde van alle vlees het volgens my besluit gekom, want die aarde is deur hulle vervul met geweld en kyk, ek gaan hulle saam met die aarde verdelg." Kom ons bid saam. Hemelvader, dankie vanmôre, Here, vir die kosbare bloed, Here. Dankie, Here, vir die kosbare woord wat ons kan lees vanmôre, Here, die woord wat altyd deur die waarheid is, Here. Die woord wat skerper is as 'n tweesnydende swaard. En ek bid vanmôre, Here, dat ek net myself net sal praat nie, maar net soos wat die Here op my hart lê, Here. En ek bid vanmôre dat die kinders van die Here hulle ore sal spits dat dit wat die Gees van God aan die gemeente wil sê. Here, dankie vir hierdie voorreg, Here, dankie ook vir die tafel wat vir ons voorberei is, Here. Here, Psalm skryf dit so mooi, Here, Psalm 23: U dek die tafel teenoor my teenstanders, my beker loop oor, ons gee al die lof en eer daarvoor. Bid vanmôre dat hierdie woord vanmôre, Here, diep in mense se harte sal bly en sal ingaan. 'n Rema woord, 'n lewendige woord sal word in Jesus naam. Bid ek dit. Amen. En amen. Nou ek het 'n paar notas gemaak, maar ek dink nie ek gaan by die notas uitkom nie, want normaalweg wanneer ek skryf, dan lyk dit vir my soos 'n dokter wat my boek geskryf het. Ek weet wat ek geskryf het, maar kan nie lees wat ek geskryf het nie. Amen. So dit help nie as ek gaan oopmaak nie, maar ek gaan dit probeer. En as jy nou sien ek raak vas vanmôre, dan roep jy my vrou vorentoe dat sy vir my kom lees. Sy gaan dalk dit reg kry om te verstaan wat ek wou sê of wou geskryf het. Maar al die lof en al die eer kom aan die Here toe. Amen. Amen. Kan jy saam met my sê Jesus? Kan jy saam met my sê Jesus? Hy is wonderbaar, raadsman, ewige God. Vredevors, haleluja. Kan ons die Here lofoffer gee? Kom ons prys sy wonderlike naam. Amen. Ek is opgewonde oor die woord van die Here. Ons lees hierdie gedeelte en die Here het dit op gelê en ek wil dit tog net met u deel. Terwyl ek afsonder hierdie week en met die Here praat, ek was ook toevallig in die Kaap gewees en ver pad gery en so tussendeur met die Here gepraat en sy woord bestudeer. En die Here lê dit op my hart, hierdie storie wat vertel is of geskryf is, die waarheid van Noag en wat gebeur. U almal ken die verhaal van Noag. U weet wat gebeur het en die woord van die Here sê is dat die seuns van God, dit is die gevalle engele, het gesien dat die skepping van God mooi was en hulle by die vroue ingegaan en hulle het seuns gebore. Dit was die manne, die vegters van daardie tyd, maar daar was 'n verskil gewees dat hierdie vegters en hierdie mense en hierdie manne wat die duiwel deur sy gevalle engele na vore toe gebring het, was mense van geweld gewees. Ek het dit gesê en ek gaan dit weer sê dat die vyand Lucifer, hy het een doel en een doel vir oë, is om my en jou te vernietig. Amen. Hy het net een doel en is om die skepping van God van die begin van tyd af, wanneer ons dit lees, om die skepping van God te vernietig en uit te wis. Hierdie verhaal van Noag speel af seker 1000 jaar voor die vloed. En Noag was 500 jaar oud gewees, het die woord van die Here, voor hy sy seuns gehad het. Maar hierdie verhaal speel 'n geruime tyd af waar die mense al hoe meer boser geword het en in vandag se tyd wil ek dit weer sê dat die kerk en die wêreld waar ons lewe sit presies in dieselfde era waar Noag gesit het. Ons sien die geweld, ons hoor die geweld, ons hoor van die oorloë en die aardbewings en die vloed en al die dinge. Hierdie wêreld het vuil geword weens die sonde van die mense. Dit wat God eers van die begin van tyd af met Adam en Eva gesê het, bewoon hierdie aarde, wees vrugbaar en vermeerder, het omgeskakel in 'n sondevloedbad waarin die mens homself bevind. Het ek dit nou reg gesê? As ek nou nie reg praat nie, moet jy net jou hand opsteek dat ek net weet jy verstaan waarvan ek praat. Maar hierdie wêreld is onderdompel in sonde soos wat ons dit sien. Ek dank die Here vanmôre vir kerke soos hierdie en reg oor Suid-Afrika en reg oor die wêreld wat nog steeds die naam van Jesus Christus bely. Amen. Ek dank die Here vir manne en vroue soos jy wat vanmôre hier sit wat se harte nog reg is met die Here, wat nog die tyd uitkoop om by die woord van die Here uit te kom. Ek weet en ek verstaan daar was baie dinge wat gebeur in die laaste paar jaar en baie van die kerke blameer dit op COVID en die slag wat geslaan was en dinge wat gebeur is in sosiale media het die oorhand gekry en mense kan in sy gemaksone sit by die huis en na die woord kyk en ek sê nie jy mag dit nie doen nie, baie welkom aan u wat hier is. Kom ons gee vir die ouens 'n hande klap wat ingeskakel is, prys die naam van die Here. Ek sê nie is verkeerd nie, maar het tyd geword dat die kerk weer in die eenheid by mekaar kom sodat ons die Gees van God kan ervaar. Halleluja. Want jy sien tereg het ons laas Sondag gehoor dat jy kan nie God behaag as jy nie in gebed voor God kom nie. Jy kan nie God dien sonder die Gees van die Here nie. God is Gees en daarom moet ons hom in gees en in waarheid aanbid. Halleluja. Maar Noag bevind hom in 'n situasie en ek verneem dat Noag het 'n lang pad vir 500 jaar saam met die Here gestap. Nou, ek weet nie van u nie, ek is nog baie ver van dit af en ek glo nie ons gaan daar by uitkom 500 jaar nie. Wie is 500 jaar van ons? Niemand. Ek wou net iets sê van iemand, maar mag ek nie sê nie. Jy kry dan maar mense wat baie oud lyk. Verskriklik oud lyk. Dan sy 20 of 25. Kan jy jouself indink as ons 500 jaar moes geleef het? 800 jaar moes geleef het, dink jy Adam was 900, my skoolma sal my kan help, 920 jaar, daar waar liewerste was hy gewees. 900 jaar. Ek sou soos Dawid gewees het. So af die rekord, ek sal meer as een vrou maak. My vrou 900 jaar, daar sien jy hier. Maar moet jy nie vir haar sê nie. Sy weet nie ek dink hierdie goeters nie. Noag bevind homself in 'n wêreld waar geweld meer en meer en meer die aan die orde van die dag is. Mense moor, mense slaap rond, mense doen sonde. Hulle doen dit as plus voor die Here. Amen. Die kerk. En ek moet baie versigtig wees wanneer ek praat van die kerk, want die kerk is veronderstel om die uitgesoekte kinders wat gered is deur die bloed van Jesus te wees. Amen. Maar die kerk sit vol vandag met manne en vroue wat die wêreld dien met 'n gelaatsheid van 'n kerkmens. Wat jy sien, ek weet nie en u weet nie wat ek en jy dink of doen daar by ons huise nie. Of by ons werksplek, of jy dink niemand sien jou nie, maar ek wil vanmôre vir die kerk van die Here sê dat die Here is nog steeds die Allerhoogste, die Alomteenwoordige, reine, heilige God. Halleluja. Amen. Hy is nog steeds die een wat die hart deursoek, soos wat Dawid sê, om te sien wat die versinsel van die mens is. Halleluja. Amen. En dan gaan dit bewys. Hy sê, en God sê vir Noag, die 13de vers, die einde van alle vlees het volgens my besluit gekom. Hoekom? Want God het die hart van die mens deursoek en kon geen iemand vind behalwe Noag om te sê, ek sal hierdie volk red ter wille van U. Hierdie was my inleiding se inleiding. Ek gaan nou begin preek. Noag is in 'n wêreld wat hy die Here vrees. En ek dink Noag het gaan vertel dat Jesus red nog. Jesus genees nog en hy doop nog met sy gees. Amen. Maar die mens wou nie luister nie. Hoeveel maal het ons in 'n kerke gesit wanneer die woord van die Here uitgaan, maar nog steeds het ons in sonde vasgevang. Want jy sien, omdat God my en vir u geskaap het met ons eie wil, het ons in 'n situasie gekom, ons het in 'n gemaksone gekom, jy sien, want die pastoor sal die preek preek, die pastoor sal die bid bid, en die pastoor sal gaan vertel van God se soewereine heiligheid. Amen. Maar die kerk, en ek weet jy is baie mooi mense, is nie in die ander plekke. Maar die kerk het homself vervuil met die sonde van die mens. As ek praat van die kerk, praat ek nie van Trouwveld Ministries of van Curentia of wat se kerk ook al nie. Ek praat van die mens, die uitgesoekte kinders van die Here. The so-called Christian of this world. Jy is baie stil vanoggend. Maar die wêreld het nodig om te hoor dat die Here is besig om die hart van die mens te deursoek. En wanneer hy iets kry wat nie daar moet wees nie, sê die Here sal hy dit uithaal en dit vernietig. Halleluja. Hierdie wêreld is in 'n geestelike toestand ingedompel. Want jy sien, die Gees van God het nie meer eerste standplek in die kind van die Here se lewe nie. En ek wil iets sê, my vrou sê ek wil dit nie sê nie, maar ons moet klaar kry met hierdie busy, busy baba besigheid. Amen. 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 Ja. Die kerk is vas in die slaap terwyl die wêreld die oorhand kry oor die kinders van die Here. Dit gaan met ons swaar en ons vra die Here, hoekom gebeur dit nou met my en met jou? Is omdat die wêreld in 'n toestand is en die kinders van die Here wat veronderstel is om die ligdraers te wees van hierdie wêreld, is sit in slaap. Amen. En ek gesê ek gaan praat net soos wat die Here my lei. Ek het nog eens op die notas gekyk en ek kan nie uitmaak wat hier staan nie. Ek het nogal gehighlight ook, ken ek. Dis 'n bietjie rol voor. Maar ek weet wat ek weet vanmôre. As die kerk nie sy siel met die Here regmaak nie, sal hy vir ewig in 'n hel beland. Ons is besig om met die genade van God te speel, kerk. Ons is besig om, wanneer die tyd besig is om uit te loop, is ons besig om God te terg en te tart met die sonde waarmee die kerk besig is. Ek lees vanmôre in my Engelse Bybel en daar's so van Jimmy Swaggart sy vertalende Bybel of wat jy dit ook al noem. Hy sê dat die mense het soveel sonde gedoen, hulle het God getart dat God hulle moes uitruk uit hulle omstandighede. Hulle was bewus van die sonde waarmee hy besig was. Jy sien, die kerk is bewus van die sonde waarmee hy besig is. En hy tart God en die woord van die Here sê dat die vyand sal kom soos 'n engel van die lig. Man, jy kan vir my 'n baie mooi soet aantrek, ek gee nie om nie. Jy kan baie netjies lyk vanmôre, ek praat in die algemeen. Jy kan sê net wat jy wil, but the proof is in the pudding. My oorlede mentor het altyd gesê, wys my jou vriende en ek sê vir jou wie jy is. Amen. Wys my jou vriende en ek sê vir jou wie jy is. Wys my jou familie, kom ons trek ons 'n bietjie nader en ek sê presies vir jou wie en wat jy is in die Here. Amen. Tyd geword dat die kerk weer soewerein heilig word voor die Here, want God sê wees heilig, want ek is heilig. Jy kan dalk nou vir my sê, maar pastoor, niemand kan heilig wees nie. Ek wil vir jou sê, wanneer God die oorhand oor jou kry en sy Heilige Gees in jou binneste is, sal jy heilig word soos wat God heilig is. Halleluja. Halleluja. Ons is vlees, ja. Ons doen verkeerde dinge, ja. Maar God sê, wees net heilig, want ek is heilig. Halleluja. En wanneer die Gees van God in my is, dan weet ek, ek sal vanmôre heilig wees voor die Here. Halleluja. Amen. Dawid op 'n stadium skryf, hy sê, Here, deursoek my hart vanmôre, en as U iets kry wat nie van U af is, U haal dit uit. Maar jy sien, ons het dit so al reg gekry om hierdie ou klein sonnetjie te koester. Ons praat hom reg, ons maak hom reg, ons trek hom mooi aan, ons laat hom mooi lyk, ons laat hom reg klink vir die wêreld, maar die woord van God sê, sonde bly sonde. Halleluja. Hoe ver moet die mens God dryf dat God se hart berou het dat hy vir my en vir jou geskaap het? Hoe ver moet die kerk vir God vat vanmôre dat God wil hierdie mens wil uitdaag vanmôre? En ek wil vanmôre so 'n bietjie meer geestelik met u praat. Dat hoe lyk my en jou geestelike lewe voor die Here? Jy sien, ons is baie gou om te sing kom oor Skepper Gees. Halleluja. Kom in al die volheid. Kom in al die krag, maar die kerk kan die krag van God nie hanteer nie. Halleluja. Want jy sien, wanneer die krag van God in 'n plek soos die sal afkom, dan wil ek vir jou sê, sal elke sonde bouer en beef en met daai deur uitvlug, elke krankheid sal verdwyn, elke siekte sal genees, want hy is wie hy sê hy is. Ek is die ek is, sê die Here van die leerskare. Maar ons sit en speel met die sonde. Ons kry nie oorwinning oor ons lewe nie, want ons vertroetel hierdie klein sonde van ons. En ek weet nie hoekom ek hieroor praat nie. En ek wil dit net terloops sê. Ek ag my nie self beter as enigiemand anders nie. Ek preek, ek sê vir myself ook vanmôre. Mag jy actually sê nie sê eintlik. Wie is Engels sprekend hier? Jare terug het ons ou koortjie gesing en dink van die kerk sing dit nog. What a day that will be when my Jesus I shall see. Amen. Halleluja, wat 'n dag gaan dit wees as Jesus sy kinders kom haal en maar hoor mooi, kerk van die Here, hoor die waarskuwing van God vanmôre in hierdie plek. What a day that will be when Jesus comes en jou saak met die Here is nie reg nie. Halleluja. Te vergeefs sal ons kom o Skepper gee. Te vergeefs sal ons onder glory tot mountain tops of glory, wat ook al jy dit noem. Te vergeefs sal ons ons hande opsteek as ons die Gees van God in ons harte het nie. Die woord van die Here sê daardie jare van Noag was daar 'n paar miljoen mense op die aarde. Ek weet nie presies hoeveel miljoen mense nie. Maar kan jy jouself indink tussen miljoene mense? Kom ons maak dit net 1 miljoen vir die syfer daarvan. Kan jy jouself indink vanmôre sit hier 1 miljoen mense en een persoon uit 'n miljoen uit is regverdig voor God. How some we worship. We worship you, hallelujah, we worship, maar jou hart is so ver van God af, jy weet nie wat lofprys dit is nie, my broer en my suster. Want jy sien, lofprysing begin nie by die man agter die orgel nie. Lofprysing begin nie by die man wat op die preekstoel staan nie. Nee, lofprysing begin by jou, wanneer jou binnekamer is en voor God lê en sê, Here, as U my nie aanraak nie, dan sal niemand niks vir my kan doen nie. Halleluja. Dawid bevind homself in 'n posisie waar hy 7 keer 'n dag voor die Here sê, ek sal U loof, ek sal U prys, al kom die teenstanders, al as ek in 'n dal van dood skade wee, sal ek nie onheil vrees nie, want ek weet U stok en U staf die vertroos my. Halleluja. Ek weet wat ek weet, dat die Here, as hy met my is, sal niks of niemand my kan keer nie. Maar jy sien, ons sit in toestande vandag, ons sit in geestelike afval vandag, want ons ken nie meer die beweging van God se Gees nie. Halleluja. Ons ken nie meer die stem van die Here nie. En ek dink die Here het met Noag gepraat en sê, Noag, jy moet hierdie mense waarsku, want daar gaan 'n dag en 'n tyd en 'n uur kom wanneer die streep gaan trek. Halleluja. Hy gaan vir ewig te land wees. Luister baie mooi, kerk van die Here. Hoor mooi die woord van die Here. Johannes sê in die 4de hoofstuk, die 23ste vers, hy sê, maar daar kom 'n uur en dit is nou, sê die Here, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en in waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. Amen. Amen. Hoe? Gees en in waarheid, want sonder gees en waarheid kan jy God nie behaag nie. Hy sê in die 24ste vers, God is gees. En die wat hom aanbid, moet in gees en in waarheid aanbid. Amen. Hierdie is ernstige tye wanneer ons God se aangesig moet soek. En ons gaan binnekort aan die tafel van die Here sit en ek vra vanmôre die vraag, hoe lyk jou saak teenoor die Here vanmôre? Is ek en jy waardig vanmôre om aan die tafel van God te sit? Die tafel wat hy bykans 2000 jaar gelede vir my en vir jou voorberei het sodat ek en jy kan vry wees. Is ons waardig genoeg om aan God se tafel te kom sit en sê, Here, nie my wil nie, maar U wil vanmôre? Tyd geword aan die kerk, wie aan sy eie deur moet kom klop. Want jy sien, die woord van die Here leer ons dat God sy staan en klop aan die hartstafel van die mense. En net die wat vir hom die deur oopmaak, met hom sal God 'n maaltyd hê. Maar terwyl ek dit sê, sien ek so my geestesoog, die kerk het 'n tipiese Suid-Afrika geword. Wanneer jy na sy hartsdeur kyk, is daar 10 triljons wat toemaak en 50 slotte. Hoe lank gaan dit vat voor U vir God die deur oopmaak? Amen. Jy sien, ons het so weggeval in sonde dat ons dink ons is reg. Ons dink ons ken die stem van die Here. Ons dink ons weet wat lofprysing is. Ons dink ons weet wat heiligmaking is. Ons dink, ons dink, ons dink, plaas van om die woord te gaan lees om te weet wie en wat God is. Noag. Here praat met Noag en sê, maar ek het genoeg gesien. Ek het gedeursoek die wêreld soos ek hom gemaak het. Ek het deursoek elke mens. Van sitplek tot sitplek soek die Here deur. En hy gaan kyk na die hart van die mens wat vanmôre hier sit en vir hulle wat luister op die sosiale media. God, jy soek die hart van mense en wat sal die Here kry binne jou hart en binne my hart vanoggend? Ek wonder as die wegraping nou moet gebeur, wie gaan nog vir mekaar sit en kyk in hierdie kerk as die Here gekom het? Sal die prediker dalk nog hier staan? Sal die organis dalk nog orgel speel? Sal die kinders dalk nog in die bank sit? Nee, die kinders sal gaan, want die Here sal soms bo die koninkryk van God. Maar ek en jy vanmôre wat die waarheid ken, wat weet wat die verskil is tussen reg en verkeerd, sal ek en jy in 'n oomblik sal met God wees. Of sal ons verskrik wees oor dit wat agterbly vanmôre? Hoe staan my en jou saak vanmôre teenoor die Here? Hierdie Bybel werk nou so. Jy sien, ons is nie onbekend met die werke van die vyand nie. Die woord van die Here sê hy kom soos 'n brullende leeu om te vernietig en te versteur en te verwoes, maar ek het 'n antwoord vir die kerk vanmôre. Hy mag dalk kom soos 'n brullende leeu, but he's not the lion of Judah this morning. Amen. Hy is nie die leeu van Judah vanmôre nie. Hy kan dalk kom vanmôre soos 'n engel van die lig, maar hy is nie die lig nie, want Johannes sê in die begin was die woord en die woord was by God en die God was en die woord was by God en hierdie woord het mens geword en hierdie mens was die lig van die wêreld. Halleluja. Jy sien, alleenlik wanneer ons God in gees en in waarheid aanbid, sal ons ligdraers van God se koninkryk wees. Amen. Alleenlik dan sal ons saam met hom gaan wanneer hy sy kinders kom haal. Halleluja. So 2 weke terug kyk ek vinnig op YouTube waar mense die boek Openbaring bespreek en beelde wys naaste by ongeveer hoe dit sal lyk. Die draak waarvan hulle praat, en ek weet dit verwys na stede toe en ander lande toe maar ek sit en kyk hoe hierdie persoon die boek Openbaring verduidelik en wat beteken die en wat beteken daai, en ek dink Openbaring is een van die min boeke waar die prediker sal preek, waar elke prediker eintlik moet preek vanmôre. Amen. En skokkend om te dink wat als gaan gebeur wanneer God sy woord vat. Begin die seël spreek, een vir een, die oordele van God op die mensdom. Wat sal van my en jou word as ons nie saam met Jesus is nie? Ernstige tye, maar die kerk is aan die slaap, die mense speel met God se genade. Ek en jy wat vanmôre hier sit, en jy kan self ondersoek doen in jou hart vanmôre, en ek dink vanmôre is daar nie een persoon vanmôre kan opstaan en sê, ek is heilig voor die Here nie. Amen. Ons almal het maar iets, het goeders waarmee ons besig is. Amen. Maar die woord van die Here bly ja en amen. En volgens hierdie woord van God sal ek en jy geoordeel word. En ek Kyk daardie program klaar op YouTube van Openbaring en wat als gaan gebeur, die oordele en wat gaan gebeur na die tyd en wanneer die nuwe Jerusalem kom en daarna die oordeel van God. En ek sê, my God, what a day that will be. Wat 'n oneindige dag sal dit wees om te besef. En Here, die Here moet ons help, vir my en vir jou ook, kinders van God, dat ons saak met die Here reg het. Want wat 'n oneindiglike dag sal dit wees wanneer God sy oordele begin uitstort op hierdie aarde en ons dan moet besef, het ons maar geluister op 'n Sondagoggend na 'n jong prediker wat geskree het oor 'n mikrofoon wat gesê het, maak jou saak met die Here reg, want die koms van die Here is voor die deur. Halleluja. Maak jou saak reg, want die woord van God sê hy is heilig, daarom moet ek en jy heilig wees. Het ek maar geluister na daardie boodskap op die selfoon of op sosiale media, het ek maar my saak met die Here reggemaak om te weet dat wanneer hy kom om sy kinders te kom haal, ek saam met hom sal wees. Die eerste vraag uit. Amen. Maar ons sit in 'n toestand eintlik moet die kerk begin sidder oor die tydsberekening van God wat baie naby gekom het. Ons moet begin vreesagtig raak. Ons kan nie meer bekostig om net op 'n Sondagmôre voor die Here te kom kniel en sê, Here, ek kom bely my sondes en nee, ons moet elke sekonde van ons lewe sê, Here, deursoek my hart soos 'n Dawid, sodat ek regverdig en rein voor U kan loop elke sekonde van my lewe. Ons kan dit nie meer bekostig om so te bly lewe nie. Ons het nodig om ons hande op te lig en sê, kom ons Skepper Gees. Lewend makend Gees, van die gees van die mens is dood vanmôre. Amen. Nee, ek oordeel nie vanmôre nie. Ek praat soos wat die Gees van God op my hart lê. Die kerk het stil geraak, want die Gees van God is nie meer vaardig in die kerk nie. Want jy sien, alleenlik die Gees van God is die een wat jou vertel van jou verkeerde weë, wat jou laat tot inkeer kom, sodat jy tot bekering kan kom vanmôre. Gee die vanmôre om of jy die pastoor van hierdie gemeente is, of jy die ouderling is, en of jy die ouer van die deur opsluit of die vloer mop nie. Heilig vir God moet jy wees as jy die ewigheid vir God wil inbeweeg. Amen. Ry die beste kar vanmôre, of gee die grootste tiende vanmôre. Without God, you're not going to make a church. Sonder God sal ons dit nie maak nie. God sê vanmôre, prediker, ek het geweer soek in hierdie oggend een, nog voordat jy wakker geword het, broer, suster, nog voordat jy gedink het om aan te trek vir kerk, het God gescan, as ek die woord kon gebruik, oor hierdie aardbol. Hy het besluit dat die sondes van die mense net te veel geraak. God gaan die kaf van die koring skei. Die woord van die Here sê, die ware aanbidders, wat God in gees en in waarheid aanbid, is hulle wat die koninkryk van God sal beerwe. Niks meer nie, niks minder nie. Ons mag niks byvoeg wat hierdie woord sê nie, ons mag niks wegvat nie. Dis ja en amen. Daarom is hy die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die soetroos van Saron, sy bloed alleen, ja, sy bloed alleen maak die vuilste sondaar ons skoon vanmôre. Halleluja. Maar jy sien, ons is besig om met die genade van God te speel. Maar kom ons vat dit 'n bietjie verder, bietjie meer persoonliker vanmôre. Prediker, jy is besig om God uit te tyd. Amen. Kerke sit vol. Dienste oor die 3, 4, 5000 mense per diens in groot gemeentes, en al wat jy hoor, God is liefde, God sal voorsien, hoe meer jy nie gee, hoe meer sal God jou seën. Dis snerp daai. Ek wil vir jou sê, hoe meer jy jou knieë voor God buig, hoe meer sal God jou raak sien. Maar ons wil te fancy wees in die dae waar ons lewe. Ons het skaam geraak om vir die broer by die werk te sê, jy kan nie die naam van die Here so eintlik gebruik nie, want God is heilig. Jy kan nie doen wat jy wil nie, want ons is kinders van die Here. Te skaam geraak om uit te stap na iemand en sê, ek gaan my hand op jou lê, broer, want ek ervaar jy het die Here nodig vanmôre. Maar kom ons gaan kerk toe. Kom ons gaan sis ons gewete vanmôre, want net miskien sal die prediker van die dag vanmôre iets sê wat my liggie so bietjie sal laat skyn vanmôre. Ek weet nie wat ek moet doen om dit reg te kry nie. Maar een ding is verseker, it's only the light of God that can make you shine this morning. Is my Engels daarom nog reg? My vrou sê ek moet nie Engels praat nie. Ek praat in die verlede, bedoel ek môre. God is 'n God wat onveranderlik is. Sy skepping wat geskape was om eintlik vir ewig te lewe en vir ewig die naam van die Here groot te maak en vir ewig op hierdie aarde te bly soos wat God van die begin van tyd af beplan het, het in sonde weggeval en die loon van die sonde, hoor mooi kerk van die Here, sê die woord van die Here, die loon van die sonde is die dood. Daardie mense het 400, 500, 600, 700 jaar gelewe in daardie tyd, want dit was oorspronklik vir ewig bedoel gewees, maar weens die sonde het God dit korter gemaak. Hy sê die mense sal net 120 jaar lewe. Kan jy jouself indink as die mens van vandag 5, 6, 700 jaar moes gelewe, hoe sou die sonde in hierdie plek gewees het? Maar ons het dit gesien met Noag se tyd. Dat nie een siel behalwe Noag en sy vrou en 3 seuns en hulle vrouens regverdig, eintlik net Noag wat 'n pad saam met God gestap het. Hoe lyk jou pad vanmôre saam met die Here? In 'n wêreld soos hierdie, ek het my sakdoek verloor. In 'n wêreld soos hierdie. Amen. Die Here bly groot en die Here bly goed. Die Here is heilig vanmôre. Wanneer jy in die troonkamers van God beweeg, het Johannes gesê, terwyl hy vir 'n oomblik weggeruk was in die Gees, sê hy sien die gerubs van God voor die allerhoogste, hoogste God vanmôre. En terwyl ek hier sit en na die woord van God luister, dan moet jy self intersessie doen vanmôre, self ondersoeking doen vanmôre en by die Here pleit, Here, gaan my nie verby, o Heiland. Is daar gerubs wat voor die aangesig van die Here, al wat hulle doen is om te sê, heilig, heilig, heilig is die Here van die weerstand. Heilig is die Here. Hulle doen dit van die begin van tyd af, hulle gaan nog dit vir ewig doen om te sê, heilig is die Here. Kerk van die Here, besef jy hoe groot en almagtig hierdie God is, dat hy 'n woord kan spreek en die wêreld is weg, weg, weg. Het ek net 3 keer weg gesê. Amen. God is almagtig en my magte om 'n woord te spreek en ek en jy kan van hierdie aarde al weggewis was om ons nog glad nooit bestaan het nie. Maar God het sy skepping lief. God het jou lief vanmôre. God wil vir jou sê, ek het jou so lief, dat ek my enigste seun Jesus Christus op die kruis van Golgotha laat sterf het, sodat jy vanmôre aan hierdie tafel kan sit om reg te maak dit wat verkeerd is, om te sê, Here, kom o Skepper Gees, heilig maak en Gees, kom met al die volheid, kom met al die krag vanmôre, sodat ons weer op die plek kan kom waar God ons wil hê vanmôre. Jy moes al opgespring het en opgewonde geraak het. En Noag het net gepleit by die Here. Sê, Here, U ken my hart vanmôre. Ek stap al 500 jaar saam met jou. Hoe lank stap jy saam met die Here? Here, oorspronklik Wou God die totale mensdom vernietig het saam met Noag. Maar die woord van die Here sê dat die Here het vir Noag genade bewys, die eerste keer in die woord van die Here waar genade so groot was oor die mens. Amen. Ek gaan klaar maak. Die wêreld is in 'n toestand. En die Here het op die kruis van Golgotha gesterwe. Sy bloed wat ons vanmôre 'n deel gaan hê, het gevloei op die kruis van Golgotha. Die woord van die Here sê dat hy was so gekruisig en so geslaan en so vernietig dat hy nie meer die vorm van 'n mens gehad het dat hy kon herken was as 'n mens. En dit was die God wat vir my en vir jou gesterf het. Hoeveel keer wil jy nog die spykers deur sy hand slaan? Hoeveel keer wil jy nog die bloed uit daai verpletterde liggaam uittap vanmôre met dit waarmee jy besig is, kerk van die Here? Hoeveel keer nog wil jy hoor hoe God sê, dit is volbring, ek gee my gees oor vanmôre? Maar jy sien, hier is die genade van God vanmôre vir my en vir jou. When he was on the cross, I was on his mind. Halleluja. Toe hy op die kruis was, liewe broer en suster, jong mens, is dit baie mooi. Toe jy nog in sonde lê of vanmôre sonde is, toe Jesus op die kruis was, toe was hy in sy gedagtes gewees. Ek weet op 'n stadium en iewers in daardie dag toe Jesus gekruisig was, iewers daar, ek weet nie presies wanneer nie, het hy gedink, Martin, hierdie is vir jou vanoggend. Dit is vir jou wat ek het doen, sodat jy kan uitgaan gaan vertel dat ek red nog en ek genees nog en ek doop nog met sy gees, sodat die mense kan hoor wie en wat ek is, dat ek 'n heilige God is en wil geloof word soos ek geloof moet word. In gees en in waarheid vanmôre. Noag het genoeg gehad van hierdie seuns, hierdie gevalle engele. Ek het genoeg gehad van hierdie geweld van hierdie wêreld. Ek het genoeg gehad van waarmee die mense nodig is. Eintlik wil die Here vanmôre vir die kerk sê, en jy wat luister vanmôre, wil God vir jou sê, ek het genoeg gehad waarmee jy besig is. Jy het dit nie nodig om te stop waarmee jy besig is. Amen. Die woord van die Here sê, ek sluit hiermee af, liewe broer en suster. Hoe ver wil jy God nog vat? Dat God berou in sy hart moet kry, dat hy vir jou en vir my gemaak het. Hoe ver nog wil ons God nog tand? En sê, Here, ons sal maar sien aan die einde van dae of hierdie woord regtig die waarheid is. Ons sal maar sien in hierdie wêreld waar ons lewe of daar God is. Ek praat baie keer met mense, weet jy wat ek kom agter? Hierdie wêreld weet nie meer wie God is nie. Hierdie wêreld erken hom nie meer as die seun van God wat aan die kruis van Golgotha gesterf het nie. Ek praat in die week met mense en ons het net eers so 'n bietjie oor die kant en daai kant oor die woord van die Here, en hulle kom by my en sê vir my, hoekom sal jy die woord, hierdie vlees, hierdie tafel, hoekom sal jy sê jy het 'n verlosser, maar sy vlees eet? Hulle is 'n klomp kannibale, dis wat hulle is. Mense in hierdie wêreld ken nie God nie. En die oorsaak van dit is ek en jy, hoe ons ons lewe lewe daar buitekant. Jy sien, pastoor, raadslid, weet jy wat noem jy al hierdie ouens? Hulle deesdae baie van die name. Prophets, priester, profeet, wat ook al hulle hulle self noem deesdae. Jy kan die beste suit aantrek. Jy kan maar 'n masker opsit op 'n Sondagmôre. Jy's so heilig. Jy's so heilig. Niemand kan jou vat nie. Ek onthou jare terug, my pa my vertel, op 'n Sondagoggend kom 'n oom wat baie jare in 'n gemeente is, in die gemeente ingestap. Hy stap so bukkend. Swaar las wat op hom is, maar hy kom so gestap in en die mense wil hom groet en hy sê vir hom, "Ja, my vat nie." Ek het dit al gesê nie. Gebukkend. Vertel hy vir hulle, "Moenie aan my vat nie." Hy sê, "Oom, wat staan kan ons jou help?" Hy sê, "Nee, die Gees van God rus baie swaar op my. Ek wil vir die kerk sê, hou op met die leuen waarmee jy lewe. God maak jou vry. God maak jou opgewonde. God lig jou op met jou omstandighede. God se Gees sal nie afdruk na hierdie aarde toe nie." Amen. Maar jy sien, die mense in die wêreld het hierdie woord nog so gaan verdraai sodat hierdie woord by my kan aanpas. Kom ek gebruik gou 'n voorbeeld en maak ek klaar terwyl die organis na vore toe kom. Jy sien, die geskrewe woord is 'n boek wat niks meer, niks minder as die waarheid het nie. Amen. God said it, I believe it. That settles it. Okay? Maar iewerster het ek en jy 'n klein boekie waar ons baie jou goedjies skryf. Net die verse wat ek en jy wil hê. Psalm 23, die Here is my herder. Hallelujah. I'm going to heaven because God is my herder. Amper sê ek nou herder in Engels is herder. He's the good shepherd. Dat nie. Hy sê ons is besig met ons eie Bybel te skryf. Net dit wat vir my en jou werk, sal ons neerskryf en dis my lewe voor die Here, terwyl die woord van God sê, jy mag niks meer en niks minder wegvat van hierdie boek af nie, want dis die waarheid. Halleluja. But I'm on my way to heaven. Want die Here is my herder. Halleluja. Dis al wat ek hoef te weet, dat die Here is daar vir my. Die Here sal voorsien. Die Here sal vir my sorg en die Here sal my in die hemel kry. Amen. Nee. Nee, 1000 nee. Ek en jy moet sorg dat ons voor die aangesig van die Here kom kniel. Dis my en jou werk om in die hemel te kom voor die Here. Amen. God het klaar die werk gedoen vir my en vir jou aan die kruis van Golgotha. Dis my en jou werk om voor die voete van die Here te kom val en sê, "Here, wees hierdie sondaar genade, sodat ek ook eendag saam met U langs die Vader kan sit in die allerheiligste van die heiligste." Halleluja. Jy sien, die kerk sal er wees meer wanneer die Gees van God begin werk. Ek het 'n ding gehad en ek sê nie dis verkeerd nie. Maar ek sit in 'n gemeente, local, hoor. Local is lekker. In die middel van die diens staan 'n persoon op. Ek stap so agter daar na die koffiekroeg toe. Ek gooi vir my double shot. Espresso seker maar. Ons wêreld hou ons van dubbels, nee. Double shot espresso. Ek stap by 'n koffietjie vorentoe. Ek gaan sit weer op sy bank. Ek geniet sy koffietjie terwyl die Gees van God besig is om te werk. Ek vra vir jou, kerk van die Here, vanmôre, waar is jou respek vir die God van hemel en aarde vanmôre? Waar is die heiligheid vanmôre wat sê, kom o Skepper Gees, heilig maak en Gees, wanneer God heilig is, sal ons voor hom heilig wees, ons sal voor hom kniel, ons sal aan hom al die lof en al die eer bring, ons sal lofliedere sing soos wat Dawid gedoen het sewe maal 'n dag en sê, "Heilig is die Here, heilig is die Here, ek sal U loof, ek sal U prys, want U het groot dade gedoen, U is wonderbaar, U is groot, Here, U is liefdevol, aan U kom toe al die lof en al die eer." Maar sodra die probleme kom, dan hardloop ons na die naaste pastoor toe of die naaste gemeente toe. Wat het van God geword in jou binnekamer? Kom o Skepper Gees, lewend maak in Gees. Kom in al die volheid. Kom in al die krag. Kom leer my net weer van die Seun Jesus Christus. Sy volheid. Ek wil vir jou sê vanmôre, ek sê vanmôre, jy sit en sê, "Here, ek wil net weer 'n bietjie die volheid van God se krag ervaar. Ek wil net die volheid van Jesus in my lewe hê. Kan ek jou beloof, moet elke sonde las verdwyn as jy weer in die teenwoordigheid van God instap, in sy almagtigheid, in sy heerlikheid, in sy heiligheid. Wat ek voel as om te preek vanmôre, haleluja. As jy opgewonde raak in die teenwoordigheid van die Here, dan sal die kerk verander, die wêreld sal verander en die koninkryk van God sal verander vir my en vir jou. Maar ons sinner vanmôre. Let's give praise to the Lord. Ek sal maar net kyk vir my, ek net my handjies opsteek. Dis bang die broer of suster voor my gaan iets sê. As ek voor die Here sê, aan U kom toe al die lof en al die eer. Ek sal voor ek kniel vanmôre, ek weet nog mense vir my dink. Ek sal lofsange sing tot eer van die, come on, kerk. Come on, kerk, jy is al opgestaan en aan die Here loof. Ek sal tot eer en verheerliking van die Here staan. Ek sal sy naam groot maak. Ek sal lof en hom sing, want hy is heilig geword. Daarom sal ek in teenwoordigheid kom. Daarom sal ek sy gees verlang vanmôre. Wanneer laas het jy weer gesê, Here, hier is ek. Kom vul my met die Gees vanmôre. Wanneer laas het ek sê, Here, hierdie krankheid is nie van U nie, ek verwyder dit in die naam van Jesus Christus. Wanneer laas het jy vir 'n sieke gebid en sê, staan op, neem jou bed op en loop in die naam van die Here. Wanneer laas het jy vir 'n blinde gesien, bid vir my of bid vir hom dat hy kan sien. Wanneer laas het jy vir jouself gebid, sê, Here, hier op die dooie geestelike lewe waarmee ek besig is, is ek moeg oor vanmôre. Ek wil vanmôre opnuut voor die tafel van die Here kom sit, sê, Here, laat die Gees my geestelike oë oopmaak, my geestelike lewe weer opwek, dat ek weer uit die dode uit sal opstaan, geestelik gesproke, sodat ek weer herlewing kan kry in my binneste. En wanneer ek herlewing kry, kry my huis herlewing. Wanneer my huis herlewing kry, kry my kerk herlewing. Halleluja. Maar jy sien, ons wag vir die pastoor om die ritme aan te gee. Halleluja. Ons wag vir die pastoor om te sê, kom ons prys die Here, kom ons lig ons hande op, kom ons dien nou 'n bietjie die Here, kom ons wees vrolik voor die Here. Ons wag vir die pastoor. Kom ons wees eerlik met mekaar. Vanmôre toe ek en jy opstaan, gesê het ons gaan luister wie preek vanmôre. Kom ons gaan kyk bietjie wat gaan aan in die kerk vanmôre. Jy het nie gedink die Here gaan vanmôre met jou afspraak hê nie. Amen. Ek het self nie geweet die Here gaan met my praat nie. En jy sien die kerk, ja, hy slaap geraak. Die kerk het vol allerlei goedjies geraak, en goeders geraak. As die pastoor nie gebid het vanmôre nie, was dit nie kerk gewees nie. As die broer nie die orgel vanmôre reg gespeel het nie, was dit nie kerk gewees nie. As die drumspeler nie vanmôre in die kerk is nie, dan was dit nie kerk gewees nie. Ag, weet jy wat, as ek nou nie vanmôre na die tyd 'n koppie koffie en 'n lekker ou koekie gekry het nie, was dit nie kerk gewees nie. Amen. Het tyd geword kerk dat ons bietjie die horlosies sal neersit. Dat ons voor die aangesig van God sal kom lê. Laat die ure maar loop en laat die dae maar loop en laat die maandag kom en die dinsdag kom. Maar o, ek wil net in die teenwoordigheid van God self word ek gefire by my baas, ek gee nie om nie. I'm on my way to hell because God is in this place. Hallelujah. Hierdie tyd gebonde, ek sien die kerke begin so klok speel. 5, 4, 3, 2, 1. Ons gaan nou die Here dien. Wat is dit? Hy het 35 minute om te sing tot eer van die Here. Hy het 35 minute om jou lofsang te doen, om die preek te hoor, om jou koffie te sluk en alles te doen. Jy het 35 minute, want die klok tik as ons by die huis kom, want daar is kos wat gemaak moet word en maandag se huiswerk vir die kinders. Amen. Ek weet hoekom sê ek hierdie goeders nie, maar God se Gees lei my vanmôre. Speel ons weer 'n liedjie, kom o Skepper Gees, wil jy nie vanmôre net vir 'n oomblik daar met sit? Sê Here, ek gee nie om wat se tyd dit is nie. Ek gee nie om daai ou steentjie of daai ou vleis in die oond brand vanmôre nie. Ek gee nie om as my huis afbrand nie, I don't care. I just want to be in your presence vanmôre. Wel, dalk soos om ons huis afbrand, maar dit maak nie saak nie. God is teenwoordig vanmôre. Amen. God is hier vanmôre. En vanmôre het ons al staan op punt en sê, Here, I don't know anymore. Hierdie wêreld is in 'n toestand. Maar nog meer, die kerk is vanmôre in 'n toestand. Die Ekklesia, die uitgesoekte kinders van die Here, sit in 'n toestand vanmôre waar hulle ken nie meer die Heilige Gees nie. Hulle ken nie meer heiligmaking nie. Hulle ken nie meer die woord van die Here nie. O Here, help ons vanmôre. Wanneer ons sê, kom ons Skepper Gees, heilig maak in Gees, lewend maak in Gees, kom in die volheid, kom in die krag vanmôre, dat die Here ons sal omdop vanmôre. En sê, Here, tot hier toe en nie verder nie. En soos in Noag sal sê, Here, gaan my nie verby nie, Here, ek is nog hier. Here, al is dit ek wat vanmôre opstaan ter wille van hierdie gemeente, dan sal ek opstaan asseblief. Moenie u kwaad oor hierdie gemeente uitstort vanmôre nie, maar dat ons weer op 'n plek sal kom, dat ons weer die aangesig van die Here in gees en in waarheid sal soek om te sê, hy is heilig, heilig, heilig is die Here. Kom kerk, kom kerk. Vir 'n oomblik wil jy jou hand opsteek. Maar ek wil net jou sê, doen wat jy wil doen vanmôre, maar kom in aanraking met God vanmôre vir 'n oomblik. Aanbid hom vanmôre. Loof hom vanmôre, want hy is dit waardig. Wanneer laas het jy God aanbid in gees en in waarheid? Wanneer laas het jy voor die aangesig van God gekom? En soos het Dawid sê, sekere dag, die Here loof en die Here prys. Want hy is goed vanmôre. Hy is groot vanmôre. Wil jy vir ons sal hy staan, kom ons sing dit saam, kom ons Skepper Gees. Kom in al die volheid en kom in al die krag. Kom leer my van die seën vanmôre. Halleluja. Kom ons Skepper Gees. Lewend maak en gees. Kom in al die volheid. Kom in al die krag. Halleluja, halleluja, halleluja. Lei my in die waarheid. Leer my van die seën. Leer my van die seën van die Here Jesus Christus. Wees vir my trooster. Kom ons Skepper Gees. Terwyl die musiek speel, wil ek net dat die Here so 'n bietjie groot maak vanmôre. Come on, church. Aanbid hom vir die eerste keer is vanmôre. Aanbid hom vanmôre wat groot dinge gedoen. Halleluja. Aanbid hom vanmôre want hy is die koning van die konings. Vir die genade. Hy het vir jou gesterf aan die kruis vanmôre. Dankie vir die guns en goedheid, Here, elke dag. Dankie vir die getroue, Here. Hy roep jou vanmôre. Dankie, Here. Kom terug na my toe. Yes, amen. Halleluja. Môre neer lê voor die voete. Halleluja, halleluja, halleluja. U is ons God. Dankie vanmôre, Here, vir die Gees. Halleluja. eer naam, Heer. Prys sy naam. U is ek my trooster. Kom ons Heer. Kom ons Skepper Gees. Lewend maak en gee. Kom en al die volheid. Kom en al die krag. En lei my in die waarheid. Leer my van U seën. Wees ook U my trooster. Kom ons Skepper Gees. Halleluja. Thank you. Prys sy wonderlike naam. Thank you, Jesus. Ek ervaar die Gees van God in hierdie plek. God is nog nie klaar nie. Dankie Here, dankie Here. Jesus, Jesus, Jesus. Halleluja. Halleluja. Loof sy heilige naam. Halleluja. Kom in al die volheid vanmôre, Here. Kom in al die krag. Lei ons môre in die waarheid. En leer ons van die seën. Wees U vanmôre die trooster, Here. Kom ons Skepper Gees. Korintiërs die eerste hoofstuk 11de, verskoon tot 1 Korintiërs 11 vers 23, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die dag waarin hy verraai is, die brood geneem het. Ek wil vir 'n oomblik net vir u konsentreer as ek kan. Jy sien, die gewoonte is, ons breek jou broodjie. Ons deel dit uit en sê, is God se liggaam. Maar die woord van die Here sê eintlik, hy is verbrysel, onherkenbaar, sy liggaam gebreek tot stukkies in. En is vertrap deur die sonde. Maar nogtans het hy daardie pad gestap na die kruis toe en gesê, nie my wil nie, maar U wil, Heer. U wil, Vader. En daardie bloed wat gevloei het, jy sien een druppel bloed, it was enough. Een druppel bloed was genoeg gewees, maar hy het sy lewe gegee vir my en vir jou vanmôre. That's the kind of God that we serve. Hallelujah. En nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dis my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my nagedagtenis. Net so ook het hy die beker geneem na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament. In my bloed. Doen dit so dikwels as julle daar uit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. Wil jy nie vanmôre net 'n oomblik met God regmaak voor ons die tafel sit vanmôre? Sodat jy geen skade aan die liggaam doen nie, maar vanmôre met 'n skoon en rein hart voor God vanmôre aan hierdie tafel sit. En as jy nodig het om reg te maak vanmôre, gaan maak reg. As jy nodig het om te bely vanmôre, bely vanoggend. Maar ek vra jou vanmôre, moet jy hier tafel sit vanoggend met 'n verdeelde hart nie. Want God is heilig vanmôre. Hy is die alomteenwoordige, onsigbare, waaragtige God vanmôre. Wat vanmôre die groot ek is vanoggend. Here, baie dankie vanmôre vir die woord, Here. Dankie vanmôre, Here, vir die Gees van God wat in ons harte kom spreek het, Here. Here, hierdie wêreld wat so 'n toestand is, maar dan nog meer die kerk, Here, die ekklesia wat in 'n toestand is. Bid ek vanmôre, Here, soos in Noag vanmôre, Here, ek sien ons raak vanmôre. Gaan ons nie verby nie, Here. Klein groepie mense of dalk hulle wat op sosiale media is, Here. Sien ons raak vanmôre. Kom raak ons aan, vergeef ons. Here, dankie vir die tafel vanmôre. Dankie vir die bloed en die liggaam, Here. Dankie, Here, dat U woord sê wanneer ons hierdie tafel gebruik, verkondig ons die evangelie van Christus. En al die lof en al die eer kom uit U vanmôre. Halleluja. Ek gaan vra as daar broers vir jou op die tafel. Ek gaan vra. Die broers staan te kom help vanmôre. Jy kan nie sit daar nie. Ons gaan nou versoek sing vanmôre, hier is môre in die nag. Hier is môre in die nag. Terwyl ons dit sing vanmôre, sing dit vanmôre as 'n belydenis vanmôre voor God en vir die Here. Jou môre in die nag. Is meer as genoeg vanmôre. Halleluja. Is more than enough. Is more than enough. He is El Shaddai, the God of plenty, the all-sufficient. Ancient One, is God Almighty. Jesus is more than enough. Laaste maal, laaste maal. Oh, He is more than enough. He is more than enough. He is El Shaddai, the God Almighty, the all-sufficient One. He is God Almighty. Jesus is more than enough. Halleluja. Wanneer jy brood eet vanmôre, dan sê jy vanmôre, He is more than enough. He is more than enough. He is El Shaddai, the God of plenty. Want jy sien, hy kan vanmôre nog die grootste sondaar vrymaak. Halleluja. Wanneer jy vanmôre hierdie beker vat, Here, dankie vir die kosbare bloed. Dankie vir die prys, Here, wat U betaal het. 'n Prys wat ek en jy moes aflê. Het God gesê nee. Ek sal dit vir jou aflê. Want so lief het God die wêreld gehad. Wat is die enigste gebore seun gegee het vir hom? Halleluja, dankie Here. Jesus is more than enough. Baie dankie. He is more than enough. El Shaddai, the God of plenty, the all-sufficient One, Is God Almighty. Jesus is more than enough. Oh, He's more than enough. He's more than enough. He is El Shaddai, the God of plenty, the all-sufficient One. Is God Almighty. Jesus is more than enough. He